Ek wil gesels oor die seën van die Here. Nou baie, of sal ek sê gereeld Sondag, spreek predikers en pastore die seën van die Here uit oor die gemeente. En die mees algemene een, algemene seën wat uitgespreek word, is die seën in Numeri. Numeri 6 vers 24, wat ons allemaal ken. En dit is hier waar die Here sê vir Moses, gaan sê jy vir Aaron en sy seuns, om hierdie seën oor die volk uit te spreek. En Moses gaan en hy sê vir Aaron, dit is wat die Here sê, die Here sal jou seën en jou behoed, die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou en jou vrede gee. So moet julle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Let net op hoeveel keer sê die Here sal, ek sal hulle seën. Nou daai seëning is vandag nog van toepassing op ons, is dit nie? Hallo? Yes. Natuurlijk is dit van toepassing op ons. Ek ben ons hoor gereeld, ek ben hierdie klein ding wat ingeseen was, wat a blessing. Ons hoor gereeld van mense wat een geleentheid kry, een nieuwe werk, dan sê ons, wow, hulle is geseend. Ouer mense is hier so jong soos ek is, en jy kan elke dag opstaan, dan sê jy geseend. Hallo? Julle klink so ver van my af. Julle moet saam praat. Maar ons koppel seën aan al die goeie goed in ons lewe, is dit nie? Al die goeie goed wat ons ervaar, koppel ons die seën aan. En dan, wanneer dit bietjie moeiliker gaan, dan wonder ons nou. As ons nou kyk wat in die wêreld aangaan, hierdie laaste paar weke, die storms, die tsunamis, die aardbewings, so iets soos 60 of 70 aardbewings in die laaste 24 uur. Hier in Suid-Afrika, hier waar het ons raak, ons vleis raak, waar die ekonomie swak is, mense afgedank word. Wat sê ons daarvan? Is daai mense nie geseend nie? Wat van die wat vanavond nie een warm bed het nie? Wat nie een dak oor hulle kop het? Is hulle nie geseend nie? Nou, wat van die wat eensaam en alleen is? Wat van die wat een geliefde verloor het? Nou, ek vraag die vraag, ek maak nie stellings, ek vraag die vraag. Betek jy sê ons, wauw, ek weet nie, dit voel so of die Here se seën my gelos het. Wat beteken dit, as ons sê, ons is geseend? Of voel ons betek jy dat, die Here het sy seën onttrek, en ons staan alleen hier in die oorwoud. Kom ons kyk wat sê Psalm 34 vers 20. Hy sê, menigvuldig is die teespoede van die regverdige. Let op, menigvuldig is die teespoede meervoud. Die ESV sê afflictions. Maar dan kom die belofte, en dit is die seën. Maar uit die almal red die Here hom. Die belofte is nie, het gaan net altyd goed gaan met ons nie. Die belofte is,
Maak nie saak van wat die omstandighede is. Die Heere sal jou daar uitbreek. Weet julle dat God wag ongeduldig om ons te seën? Kom ons kyk wat sê hy in Jesaja 30 vers 18. En daarom sal die Heere met ongeduld daarop wag om julle genadig te wees. En daarom sal hy hom verhef en hom oor julle ontferm. So daar waar jy in 'n moeilike situasie is, die Heere wag ongeduldig dat jy met sy Heere sê, help my. Die Heere wil ons seën. Die Heere wil seker maak. Die Heere wil vir ons sorg. Die Heere wat vir Israel gesê het, ek sal julle seën. Hy is gister, vandag en môre dieselfde. Hy sê dieselfde vir jou en vir my. Hy hou ons in sy hand. Hy het nog nie verander nie en hy sal nie verander nie. Nou daar is geestelike seëninge en dan is daar materiële seëninge. Nou deel van ons probleem is ons fokus meer op die materiële. En as die materiële so 'n bietjie van 'n speed wobble kry, dan sê ons, nou waar's die Here nou? Maar kom ons kyk bietjie, Matteus het vroeër genoem, Paulus sit in die tronk. Dink daaraan, dis nie die tronk vandag soos ons het vandag het nie. Waar jy oorvloed van kos het en 'n TV en alles is okay nie. Paulus het in ketangs gesit in 'n tronk. En ek wil hê julle moet hoor, julle moet Paulus se hart vang. Hy sit in die elende. Maar wat sê hy? Kom ons kyk wat sê hy in Efesiërs 1 vers 3. Nou wil hierdie ouetjie nie so werk nie. Pas hy. In die nuwe vertaling sê hy, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy sit in 'n gevangenis. Maar hy is eintlik nie in die gevangenis nie. Hoor wat gaan in sy gedagtes. Hy is eintlik nie daar nie. Hy sê al die lof aan God die Vader. Hy sê hy het in Christus ons geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Wow. Hoor wat sê hy vir ons? Hy sit in ketangs in die tronk en hy bring al die lof en al die eer, bring hy aan die Here. En hy sê, dan motiveer hy sy stelling, hy sê, en die Here het ons geseën, verlede tyd. Let op, ek en jy is reeds geseën, dis wat die Bybel vir ons sê. Ons is reeds geseën. Met wat is ons geseën? Met al die geestelike seëninge wat in die hemel is. Wow. Toe ek hierdie raak gelees het, toe ek begin voorberei, sê ek, wow Here, hoe awesome. Hoe awesome is dit? Ons is reeds geseën met al die geestelike seëninge wat daar is in die hemel. En hoe is ons geseën? In Christus. Wow. Nou waar mis ons dit? Waar mis ons dit? Paulus gaan aan en hy skryf vir ons verder
in hierdie gedeelte, vanaf vers 4 tot 14, gee hy vir ons 7 redes, hoekom hy sê ons is geseënd. 7, let op. Die eerste een wat hy sê ons is geseënd, want ons is deur God gekies. Efesiërs 1 vers 4, hy sê, soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Ons is uitverkies. Ek en jy. Nou as ek en jy in die wereld is, of daar waar ons werk, op grond waarvan word jy gekies of aangestel in 'n posisie? Op grond van jou kennis en op grond van jou ondervinding. As jy in 'n vriendskap is, word jy aanvaar in 'n vriendskap omdat jy 'n vriendelike persoon is. Omdat jy of hierdie gedeelte sê vir ons, God het ons uitgekies. Nie omdat ons enige iets is nie, maar omdat God is wie hy is. Hy het ons uitgekies deur sy liefde vir ons. Nou, ek wil nou nie hê ons moet hierso probeer uitvind wanneer dit gebeur het nie, want ons kan seker maar stry oor hoe oud die aarde is, maar het sê vir ons reeds, voor die grondlegging van die aarde, is ek en jy gekies. Is dit nie awesome? Ek gaan hierdie woord awesome, hierdie mooie Afrikaanse woord, heel wat gebruik van. Dit is net besonder, is dit nie? Laat die Here het besluit, hy skep hierdie aarde met alles wat op hierdie aarde is. Met die oseane, die riviere, die diere, die plante, die atmosferiese druk, sodat ek en jy kan asemhaal, swaartekrag, sodat ons voete op die grond kan bly. Waarvoor skep God dit? Waarvoor? Vir jou en vir my. Hy het ons uitgekies voor die grondlegging van die aarde en hy skep die aarde vir jou en vir my. Nou as julle nie sê, wow, dis awesome, dan weet ek nie. Maar meer belangrik as die materiële wat ons hier op die aarde sien. Kom God en hy stuur Jesus om aan die kruis vir ons te sterf, sodat ek en jy, wat ons sonde ontvang en gebore is, kan vrykom en in volle geregtigheid voor hom kan staan. Wow! God het dit so beplan. Hy stuur Jesus, wat nie materieel is, of 'n tydelike ding is nie, wat 'n ewigheid is. Dit het ons al 'n bietjie gestop om te dink, wat beteken daai woord ewigheid? Is so maklik om te gebruik. Ons gaan eendag in die ewigheid wees. Vir altyd en altyd en altyd en altyd en altyd en nog altyd, en nog. Dis die ewigheid, wat God daar vir ons gestel het, in Jesus. En dan wil ek die vraag vra, hoe het God ons gesien, toe hy daar, voor die grondlegging van die aarde, ons uitgekies het? Hierdie vers sê dit so mooi,
Hij sê, om heilig en zonder gebrek voor hom in liefde te wees. Dis hoe God ons gesien. Om heilig en zonder gebrek voor hom in liefde te wees. Wauw. Hy het ons klaar uitgekies. Deur Jesus kan ons dit bereik. Omdat Godse liefde voor ons zo groot is. Heilig, zonder gebrek. In die ESV sê, holy and blameless. Without blemish. Zonder vlek. Kan ek en jy voor God die Vader staan. Want Jesus het die prijs betaal. Wow. Kom eens kijken wat sê Psalm 31 vers 20 sê vir ons. O, hoe groot is die goedheid wat u weggelee het vir die wat u vrees, wat u uitgewerk het vir die wat by u skuil. Dis wat ons moet doen. Die Heere het dit reeds weggelee vir die wat om vrees. Hy het dit uitgewerk vir die wat by ons skuil. Is dit nie 'n blessing? Hy het ons gekies. Vir jou en vir my. Wow. Dan die tweede rede wat Paulus gee, hoekom ons geseend is, is ons is as sy kinders aangeneem. Hy sê dit vir ons in Efesiërs 1 vers 5. Hy sê, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem. Deur Jesus Christus na die welbeha van sy wil. He predestined us for adoption to himself. Vir niemand anders dan nie. Ek en jy is voorbeskik, we are predestined vir God, vir homself. Wow. God het 'n plan vir elkeen van ons. God het 'n eindbestemming vir elkeen van ons. Want dit is reeds so voorbeskik. We are predestined. Maar hierdie pad wat ons moet loop om by die eindbestemming te kan uitkom ken ons nie. Nou gaan julle sê, regtig? Nee, ons ken nie daai pad nie. En baie keer neem ons op besluite wat daai pad vertroebel. Want ons neem besluite sonder om die Here te raadpleeg. Nou wie van julle was al daar? Ek kan my hand opsteek. Ek het baie verkeerde besluite geneem sonder om die Here te raadpleeg. En my pad het ander draaie moes loop. Nou hoekom sê ek ons ken nie daai pad nie? En ek wil vir julle voorbeelde gee uit die woord uit. Wat so vir ons dit so baie duidelik maak. Ek ben ou wat die verkeerde besluit geneem het, is Jona. Die Here het vir hom gesê, ga Ninive toe. Sê, nee, ek gaan nie daai klomp perde help nie. Ek gaan my eie kop volg. En ons ken sy story. Maar dink aan Josef. Josef met sy droom, die dromer. Die wit broekie tussen die kinders. Sy pa het hom bederf, een speciale jas vir hom gemaakt. Die woord sê vir ons, hy was een bietjie van een skinderbek, excuse, een skindermond. Hy het stories gaan aandra by sy pa oor sy broers. Dit is wat die woord vir ons sê. En sy pa sê vir hom, luister Josef, ga bietjie daar na jou broers toe, hulle is bezig om die kleinvee op te pas daar by Sichem. Ga oor net, hoe gaan dit met hulle?
En ik kan mezelf indenken, eerder wint hij zo weer gegaan, het, daar gaan hij. Hij gaan ons nou weer zijn broers weer een beetje terroriseren, dat hij stories kan terugbrengen. Nou, denk mooi daaraan. Die broers was zo kwaad voor hem. Hulle sit hem in een put, hulle wou hem eerst doodmaak. Toen kom Ruben toe sy leen in die kerk en sê, hulle kan nie dit doen. Hulle verkoop hem aan slavehandelaars. Hy moet in die stof achter een kameel aanloop tot in Egypte. Toe hy in Egypte kom, toe koop Potifar hom. En toen hy nou denk, nee, hier, dit is een baken, nou, dit is een lekker plek om te bly, dit gaan goed. Toen jaag Potifar sy vrou om die huis. En hy eindig op in die tronk. En hy leed die drome uit in die tronk, maar die ouwens vergeet om. Nou denk jylle, as Jozef geweet het, toe sy pa van hom gesê het, luister Jozef, ga naar jou broers, dus hy geweet het wat sou gebeur het. Denk jylle, hy sou gegaan het? Nee, hy sou by die eerste boom sy flieker aangesit het en rechts gedraai het. Hy sê, nee, ek gaan nie na die oudjies. Dis ook om ek sê, ons ken nie die pad, wat die Heere vir ons beplan nie. Want die Heere moes Jozef deur dit vat, om hom sy karakter te bou, zodat hij in Egypte kon regeer en zeker te maken dat daar voedsel was voor die landen die tijd. Sy karakter moest gebouwd worden. Die andere voorbeeld is Paulus. Denk net aan Paulus. Hij eindig op in die tronk. Vele malen was hij geslaan. Hij het skipbreek geleid. Slang pik hom. Maar wat doen hy? Wat doen Paulus? Mag die saak van sy omstandighede nie, hy loof en prys die Heere al die pad. Hy weet, hy is eintlik nie gevangen in die tronk nie, hy is vry in Jesus Christus. Amen. Wow, is dit nie ons? Paulus skryf vir ons in Filippense 1 vers 21. Hy sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe 'n wins. Wat sê hy? Hy sê, die lewe vir my is 'n fees. Maak nie saak of ek in die tronk is nie. Maak nie saak of ek skipbreek ly nie. Maak nie saak nie. Die lewe is vir my Christus. Ek loof en prys die Here. En as ek dood gaan, is dit 'n baken. Dis een wins. Wow. Loof en prijs die Heere daarvoor. Nou is dit nie wat ons gesindheid moet wees. Ons moet altyd, in al ons omstandighede, maak nie saak hoe dit lyk nie, die Heere in al die lof en al die eer gee. Want hy is in beheer. Want dis wat Paulus besef het. Die Heere sal hom nooit begewe en verlaat nie. Die Heere is altyd daar vir hom. Maak nie saak wat nie. En dit is wat ek en jy moet werklik besef. Maak nie saak hoe donker het om ons lyk. Maak nie saak wat in hierdie land aangaan nie. Maak nie saak wie in beheer is nie. Een persoon is in beheer. God die Vader. Hy is in beheer. Paulus het in alles waar hy was, die seën van die Heere gesien. En dis wat ek en jy moet doen. Nou woensdag, kan jy maar vertel, nou woensdag aand, so 7:30, bly Marleen se telefoon, die rand aan die ander kant. Twee beeste het voor hom en voor sy bakkie ingeloop. Het die ander kandel was. Prys die Heere, hy leef. Prys die Heere. Hy kom vandag hier staan. Ons eer die Heere daarvoor. Die bakkie lyk miskien bietjie anders, maar is ook gereed. Ons eer die Heere vir sy lewe. Want hy het nog 'n lang toekoms voor hom. Amen.
Dat is wat ons moet zien. Die derde reden, ik zal het spoed geven. Die derde reden wat Paulus hier voor ons geeft, hij zegt: ons is gezegend, want ons het Godse genade. Efesiërs 1 vers 6, hij zegt: tot lof van die heerlijkheid van zijn genade, waarmee hij ons begenadig het in die geliefde. In die geliefde. In Jezus. Ons het God zijn genade. Onverdiend. Onverdiend het ons zijn genade. Ik ben daar voor mij een liedje wat YouTube sing, grace, ek wil net hier opzet. Hy sê, grace is a thought that changed the world, that once was hurt, what once was friction, what left a mark, no longer stings, because grace makes beauty of ugly things. Grace finds goodness in everything, finds beauty in everything. Genade, genade, genade alleen. Vind goedheid in alles. Beauty in everything. Dan gaan Paulus aan en hy sê, ons is geseend, die vierde punt, hy sê, ons is geseend, want ons is gered en vergewe. Vers 7, hy sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rijkdom van sy genade. Vergifnis van die misdade, dit is voorbij. Prijs is betaal. Dit is daai, het Jesus het gesê, dit is volbring. En ons moet het vastmaak. Vir jou en vir my, wat is seëning om te kan weet, wat ons weet, dat ons weet, dat Jesus' bloed is ons skoon gewas. Amen. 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 Hy het ons gekies. Die vijfde punt, hoekom Paulus sê, ons is geseën. Ons het insig in Godse wil. Vers 9 sê, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaakt het, na sy welbehaag, wat hy in homself voorgeneem het. Hy het die verborgenheid aan ons bekend gemaakt. Die verborgenheid, Jesus. Ons moet het net vat. Het is aan ons bekend gemaakt. Sy wil is aan ons bekend. Sy wil vir ons is dat het goed gaan op die aarde met ons. Ons moet net seker maak dat ons in lijn kom met sy woord. En dan die sesde punt is, ons is geseend, want ons is Godse eiendom. So ons kyk wat sê vers 13 vir ons, Efesiërs 1 vers 13, hy sê, in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, en wie julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Die nuwe vertaling sê hom vir my mooier, wat hy sê, deur Christus het ook julle deel geword van die volk van God. Toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing, gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God verseël. Wow. Ek en jy is verseël as die eiendom van God. Nou ek weet nie julle nie, as ek kyk nogal agter my eiendom. Ek is trots daarop, ek pas dit op, ek kyk achter, ek maak seker as versorg. Dis wat God vir ons wil doen. Ons is sy eiendom.
is altijd daar voor ons. Ek en jij is deel van sy volk. Ons het nie net een Suid-Afrikaanse paspoort nie. Ons het een paspoort vir sy koninkryk. Wow. As dit nie een blessing is nie, dan weet ek. Amen. En dan wil ek afsluit die sewende punt. Wat Paulus maak, hy sê, ons is geseend want ons is erfgename van God. As ons kyk na vers 14, hy sê, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlikheid. Die nuwe vertaling sê, die Heilige Gees is die waarborg, dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het. Wanneer hy almal wat aan hom behoort, volkome sal verlos. Daarom moet ons sy grootheid prys. Die Heilige Gees, wat God vir ons nagelaat het, toe Jesus opgevaar het hemel toe, om te gaan sit in die rechterhand van God die Vader, die Heilige Gees, wat hy vir ons nagelaat, is jou en my sy waarborg, sy garantie. Is ons waarborg, dat ons nog verder sal ontvang. Maar ons moet hom toelaat in ons leven. Ons kan hom buitenkant toesluit, of uitsluit, en dink ons gaan ontvang nie. Die Heilige Gees, ek wil sê, is die eerste deposito van hierdie erfenis van ons, wat in ons levens ingedeponeer is, is een waarborg, die Heilige Gees is een waarborg, dat ons nog verder sal ontvang. Dis wat die woord vir my sê. Is nie my opinie nie. Dis wat die woord vir my sê. Wow. Is dit nie een blessing? Dat ons so geseend is. En ek wil saamvat, ek het nou nie tyd om van vandag uit te kom by die materiële seëninge nie. En dit sal ook seker, dit sal 'n ander preek wees. Maar ek wil volstaan, ons is geseend. Wat Paulus hier vir ons sê, ons is deur God gekies. Ons is sy kinders. Ons leef uit sy genade uit. Ons is gered en vergewe. Ons het insig in God se wil. Ons is God se eiendom. Hy besit ons. Ons is sy erfgename. Die Heilige Gees is hier. Ek wil afsluit en vra julle moet asseblief hierdie gedeelte weer gaan lees. As ons gaan hierdie gedeelte in drie ander groepe opdeel. As ons kyk in vanaf vers 4 tot 6, dan praat Paulus van God die Vader. God die Vader. Die funksie is die Vader. En dan vanaf vers 7 tot 12 praat hy van Jesus die Seun, God die Seun. En dan in vers 13 en 14 praat hy van die Heilige Gees. God die Gees. Hoor mooi wat ek sê. En ek wil julle hê, julle moet hoor, want dit is wat Paulus vastgemaak het in hom. Is God binne in hom. Maak die saak van die omstandighede. Maak die saak hoe dit lyk nie. Maar dit is wat vir ons nagelaat is. Op hierdie aarde, sodat ek en jy in die volheid van die Godheid kan lewe. Amen. Kom ons bid saam.
Wonderlijke papa, vader, Heere, wat een voorrecht. Heere, ons kan net vandag dankie sê. Dankie Heere, dat U ons gekies het. Dankie Heere, dat ons U kinders kan wees. Heere, dankie vir U genade. U onverdiende guns. Wat U so mildelijk op ons uitstort. Heere, dankie dat ons gered en vergeven is. Heere, dankie dat ons insig in U wil het. Heere, dankie dat ons U eiendom is. En dankie Heere, dat ons U erfgename is. Ons eer U daarvoor. In die naam van Jesus. Amen en amen.